Goedemorgen, ons is so blij jy saam met ons ingeskakel. Aan al ons gemeentelede en besoekers, baie welkom by ons online diens. Indien jy meer inligting wil hê oor wat weekliks in ons gemeente gebeur, gaan besoek gerus ons Facebookblad of ons Instagram page. Soos bijvoorbeeld ons Sout vir die Dag dagstukkie van 'n maandag tot 'n vrydag. Elke aand om 8:00 wat ons gebedsmoment is. Woensdaagaande kom ons polsbediening by mekaar. Dit is ons bestemtieners en ons anker Young Adults. Saterdagoggende is het tyd vir ons koffietyd live op Facebook. En ek herinner elkeen van julle aan ons online dienste elke sonoggend om 9:00. En saam met dit nooi ek julle uit om volgende week saam met ons in te skakel. Ons kry spesiale gastspreker Dr. Henry Weideman wat die woord kom bring vir ons spesiale Vadersdagdiens. Kom ons bid saam. Dankie dat ons nou tyd in U teenwoordigheid kan spandeer. Dankie dat ons nou in worship in kan gaan. Ek vra dat elke liedjie geseën sal wees. Dat die mense hulle harte sal oopmaak vir die woorde wat gesing sal word en dat hulle U kan ervaar soos nooit tevore nie. Dankie dat U 'n God is wat naby ons is en nie verder van ons weggaan nie. Maak nie saak wat ons doen nie. Ek bid ook vir die woord wat gebring word. Seën dit en dat die mense hulle harte sal oopmaak vir die woord wat gebring word en 'n ander uitkyk het na die wêreld. Ek bid dit na U naam alleen. Amen. Goeiemôre van ons kant af ook. Baie welkom. Ons is so bly om saam met julle by ons aanlyn diens te wees. Ek wil jou graag vra deel te neem vanoggend, saam met ons te staan. Ons gaan die Here se naam groot maak. Amen. Kom ons doen dit. You
beste. Hier is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wacht. Hier is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos een pastor vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prijs die Heer, o my siel, prijs die Heer, want hy is goed. Prijs die Heer, al wat lewe, prijs die Heer. Prijs die Heer, o my siel, prijs die Heer, want hy is goed. Prijs die Heer, al wat lewe, prijs die still.
Ons gaan nou die Here dien met ons tiendes en offergawes. En die gedachte wat ek met jou wil deel vandag is iets waarna ek gedink het in hierdie tyd. Ek dink ons sê partykeer, Here, wat wil u hê moet ons met ons geld doen? Hoeveel van ons geld wil u hê? Wil u 'n tiende hê? Wil u meer hê? En dit is die verkeerde manier om daaroor te dink. Ons moet liewers vra, Here, wat wil u hê moet ons met u geld doen? Hoeveel van u geld moet ons spandeer? Iemand het eendag hierdie stelling gemaak en gesê, Father, I'm never again going to ask you to bless something that I do. But if you have something that you are blessing that I could share in, I would love that. Ek dink baie keer dink ons dat sekere goed is myne en sekere goed is syne. En ons vergeet dat alles is God se. So mag ons gee vandag om te besef dat ons is niks en ons het niks sonder God nie. Kom ons bid saam. Liewe Heer, baie dankie dat ons hierdie geleentheid het om vir u te gee wat u toekom. Dat ons net weet our money is only active and it only has impact when it's active. So kom maak ons geld aktief in u koninkryk, Here. Kom leer ons meer en meer van u. As ons enige leen glo van ons tiendes en offergawes en om vir u te gee, sal u dit nou kom uitwys. Ons spreek net waarheid uit oor ons, Jesus, en ons wil net alles vir u kom gee. Ons lewe, maar ook so ons finansies in Jesus naam alleen. Amen.
ons is dankbaar vir oggend in ons harte en ons sê vir die Here baie baie dankie. Ons is COVID survivors en ons alle eer aan die Here wat wêreldgesproke storm was wat oor ons gekom het, het vir my regtig net nie gevoel soos 'n storm nie. Ek het vir Andrei meer as een keer gesê ek voel soos Noag in die ark. Die water styg en die branders kom, maar dit voel nie van of ek 'n storm is nie. Dis asof die Here regtig my hart rustig gemaak het. Ek het so geseend gevoel in hierdie 2 weke en regtig tyd met die Here spandeer en ja, ek voel so gebless. Wat 'n voorreg vir 'n ma om 2 weke in die bed te kan lê. How awesome is that? Maar alle eer aan Jesus Christus. Hi Babel gemeente, graag deel ek met julle hierdie volgende getuienis. Vir 'n lang tyd het ek en Alisa gevoel ons het hierdie begeerte om finansiëel vry te kom. Maar ook so dat ons nog steeds 'n impak en 'n verskil in hierdie koninkryk kan maak. Ons het net besef dat dit is beter om te gee in tye wat dit swaar is as in tye wat dit goed gaan. En ja, dit is baie keer moeilik. Ons sukkel ook om die rekeninge te betaal. Ons sukkel ook om finansiëel voor te kom, skuld af te lê. Maar ek dink in hierdie tyd het ons net besef om meer te gee. En in hierdie proses van om meer te gee, het ons God se hand oor ons finansies gesien. Wat so wonderlik is, tydens die lockdown het ons by die persoon waar ons huur gehoor dat hy vir ons grasie wil gee op ons huur en dat hy vir ons bietjie minder wil vra as wat die normale prys is. En hy het vir ons die grasie gegee tot en met September maand. En dit is so amazing om te sien hoe God kom voorsien. Want hy praat deur mense, hy werk deur mense se harte. En ek en jy het die geleentheid om te gee, maar ons het ook die geleentheid om te ontvang. Maar mag ons altyd weet dat God het ons geskep sodat ons in sy wil kan leef. En as jy gehoorsaam is tot dit wat hy jou vra, dan gaan hy die werk binne jou kom doen. In die lockdown was my ouma opgeneem in 'n hospitaal omdat sy baie siek was. Die dokters het self gesê dit sal net 'n wonderwerk wees wat ons al gesond maak. Daar was 'n COVID-19 toets gedoen, maar die resultate het aanvanklik baie lank gevat om terug te kom. En intussen het my ouma gesond geword. So ons kan in die blyheid in ons harte sê dat nadat die resultate positief teruggekom het, dat my ouma van 84 'n oorwinner daarvan is. Tydens die lockdown was my swaar vreed vermoor. God wat nie sin gemaak het, het die pyn en die skok en selfs die hartseer wat gekom het en ons kon niks verstaan het nie, maar hoe die Here gekom het en alles omswaai het en vir ons as familie net nader aan mekaar gebring het en selfs die mans in ons familie, hoe hulle net nader aan die woord en deur gebed nader aan God beweeg het. Ons kon regtig in hierdie tyd die vrede van God beleef en dit het ons in staat gestel om vorentoe te beweeg, om selfs diegene wat leed aangedoen het om hulle te kon vergewe. En vir dit is ons oneindig dankbaar teenoor die Here. Goeiemôre almal. Net vanoggend 'n bietjie praat oor dankbaarheid in hierdie lockdown tydperk. In die tydperk is my skoonsister, sowel as my pa oorlede. 'n Dag na my pa se roudiens, ons ma opgeneem in die hospitaal met longontsteking. En die dag daarna is hy positief getoets ook vir die virus. Net daarna is myself en as ook my suster se dogter ook positief getoets. Ek is baie dankbaar vir die ondersteuning van my gesin en sowel as die kerk se groepe en al die WhatsApp boodskapies en telefoonoproepe wat die gebede tydens die oproepe vir my ontsettend baie beteken het en waarvoor ek ontsettend baie dankbaar is. Finansieel het dit ook in hierdie tydperk baie swaar gegaan, aangesien dat net as 'n dagmoeder ook maar baie klein inkomste verdien het. En op die einde is ek ook vir God ontsettend dankbaar vir wat hy vir my beteken het en gee hom al die eer en die dankbaarheid kan ek nie beskryf nie. Goeiemôre, my naam is Lorie en elkeen van ons het 'n uitdaging tydens lockdown. Toe fase 5 ingestel is al ons funksies gekanselleer en my en Jakkie se hoofbron van inkomste is ons funksies. En sonder inkomste skep dit finansiële probleme. Want wat gaan jy aankoop? Hoe betaal jy dinge? En daar speel honderde scenario's in jou kop af van wat as dit? Hoe gaan ons hierdie regkry? En een oggend tydens stilte tyd sê ek vir my man, ek wil nie in hierdie tyd
'n getuienis hê van wat as nie. Ek sal eerder 'n getuienis wil hê van God kan. En ons maak daai oggend 'n besluit om positief te lewe en om met 'n oop hand te lewe. En dit beteken dat selfs al is dit moeilik, dat wanneer mense vir jou vra, ek het nie kos nie of ek sukkel, om vir hulle te help en te sê, nie te sê dat sorry, ek kan jou nie help nie want ek moet vir my eie gesin sorg nie, maar om te deel dit wat jy het. En tydens hierdie afgelope 2 maande het God regtig vir ons voorsien. Alles is betaal en God is regtig goed. Aan hom kom al die ere. Hallo julle, is Melanie hier op my Chiba klerewinkel. Ek wil julle baie dankie sê in hierdie tyd vir julle skenkings. Uit julle pad het gegaan om dit te kom aflewer en baie dankie. Elke skenking is nie net 'n donasie by die klerewinkel nie. Dit raak iemand se lewe en dit maak 'n verskil. Die winter is hier, so weer eens baie dankie. Ek is so dankbaar vir elke persoon wat ook kom en die winkel ondersteun. Onthou, ons waardeer julle. Hoor julle? Ja, dit is vir my 'n voorreg om met julle te kan deel die dankbaarheid wat ek behart het vir hierdie tydperk wat die Here ons werklik deurgedra het. Ja, ek en Tania en ons een dogter Kara was COVID positief geweest en ons kom nou net uit 14 dae kwarantyneperiode. Maar deur dit alles het ons net gevoel ons wil nie hierdie ding onderskat nie, maar meer is dit is ons God groter as dit. Hy is groter as hierdie COVID virus en ons wil graag ons dankbaarheid met julle deel en ja, soos die woord sê, wees in alles dankbaar. En ja, alle eer aan die Here en blessings vir julle almal daar buite. Seker so 4 weke terug het ek my ouma verloor aan kanker. Ons het 7 weke voor dit daar opgevat was Londen toe na my ma toe waar ons geweet het sy 'n bietjie meer toesig sal hê. En ons was nie seker hoe vinnig sy sou in toestand agteruit gaan nie. Sy is toe oorlede en ons moes toe na haar planne maak om in Londen te kom en ons kon as net naaste familie by mekaar kom. Van res van die familie en vriende kon ons nie as by mekaar kom soos wat ons gewoonlik sou doen nie, maar nog steeds het die Here deurgekom en ons was gevlat met boodskappe en oproepe en omgee. En in die tyd in ons Londen het mense net deurgekom en selfs vir ons kos aangedra. Ons het vir week en 'n half lank wat ons daar was om alles te beplan en reg te kry en welvaart gedenkdienste met mense vir ons elke dag kos aangedra. En ons kon net voel hoe die Here se presence saam met ons was die hele tyd. En dit het vir ons net soveel makliker gemaak om met hierdie hele situasie te deel as 'n familie en naaste familie veral. Hallo almal, my naam is Steffie. Ek wil graag 'n kort getuienis met julle deel oor my ervaring met COVID-19. Net voor die lockdown het ek by Koemboeke verbygestap en 'n baie mooi koffiebeker gesien met die woorde "Let your faith be bigger than your fear" en my dadelik aangegryp. Ek het dit gekoop, min wetend dat dit 'n boodskap was van die Heilige Gees wat my voorberei het vir wat vir my sou voorlê. Omtrent 2 weke daarna het ek positief getoets met COVID-19 en ek kan eerlik sê dat ek vir geen oomblik een dag enige vrees in my gehad het nie. Ek het net geweet my lewe is in die hand van die Here en dat hy reeds vir my die boodskap gegee het dat ek my geloof net groot genoeg moet wees, dan kan ek daardeur. Selfs toe ek 'n vriendin en 'n kollega verloor het as gevolg van COVID-19, het daar nog steeds geen vrees in my gelewe nie. En dit is net vir my wonderlik om te besef hoe ons lewens werklik in die hande van die Here is en hoe hy ons voorberei vir wat vir ons voorlê. So ek hoop dat enige iemand wat deur 'n baie moeilike situasie gaan op die oomblik, het sy nou deur COVID-19 of finansieel of enige aspek, vat net hierdie woorde, let your faith be bigger than your fear. So 2 maande terug, net na die lockdown begin het, het ek ongelukkig my werk verloor. Ek was nie bekommerd nie, ek het geweet, iewers sal nou weer 'n deur vir my oopgaan en ek het bly bid en bly vertrou daarvoor. Laas week het die CEO van die maatskappy my gekontak en gesê hulle het 'n fout gemaak om my te laat gaan en wil my baie graag terug hê. Ons het onderhandel en hulle het vir my 'n baie goeie pakket aangebied om terug te kom. Ek het dit aanvaar, ek het my werk weer terug en ek is dankbaar en baie bly daaroor. Goeiemôre van my kant af ook en dit is so lekker om vanoggend saam met jou te kuier.
so aanlyn en vanoggend die woord met jou te kan deel. Nou, vanoggend wil ek met jou gesels oor blydskap. Nou, jy mag dalk vir my vra, Matthys, nou, hierdie is mos nou nie 'n tyd om te gesels oor blydskap nie. Hierdie is 'n tyd om te gesels oor bekommerd wees en benoud wees. Dis 'n tyd waar mense siek raak, waar mense sterf, waar mense hulle werke verloor, waar mense onder soveel druk is. Ons kan nie in hierdie tyd gesels oor blydskap nie. Nou, ek wil vanoggend vir jou sê, dit is die perfekte tyd om wel te gesels oor blydskap. Ek wil met jou gesels uit die boek van Filippense. Nou, hierdie boek is 'n brief wat Paulus skryf aan die gemeente in Filippi. En hy het hierdie gemeente geplant tydens sy tweede sendingreis. Ons lees daar in Handelinge 16 daarvan. En hierdie is so 'n interessante brief wat Paulus skryf. Want Paulus skryf hierdie brief aan hierdie gemeente vanuit die gevangenis. Vanuit 'n tronk. 'N Romeinse tronk. Sit Paulus onder geweldige moeilike omstandighede. Onseker oor die toekoms. Hy is heel waarskynlik koud, honger, geslaan. Weet nie wat môre en oormôre gaan gebeur nie. Maar hy skryf 'n brief. En die hele tema van hierdie brief is een van blydskap. En dis vir my so verstommend dat ons omstandighede vandag presies so is soos wat 'n Paulus van oud moes beleef het. En daarom is ek 100% oortuig dat vandag die perfekte dag is om te gesels oor blydskap. Nou ek wil graag hierdie boodskap anker met die volgende skrif, en dis in Filippense 4 vers 4. Nou, ons het altyd in ons kinderkerk daar 'n liedjie gehad hieroor, van Filippense 4 vers 4, en ek gaan nie vir jou die liedjie nou sing nie, ek sal hom vir jou sing as ons eendag alleen iewers sit, en jy my weer vra, sal ek hom dalk vir jou sing? Maar in die Afrikaanse ou vertaling klink hy soos volg, hy sê, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Nuwe Lewende vertaling waaruit ek vandag verder wil lees, sê hom soos volg, hy sê, wees altyd bly, omdat jylle weet, dat jylle aan die Here behoort. Ek sê dit weer, wees bly. Hy gebruik al twee vertalings die woordjie altyd. Nou, altyd beteken altyd. Hy kom nie hier en tref onderskeid en sê, jylle moet bly wees, wanneer dit met jou goed gaan. Dis nie wat hy sê nie. Wees bly wanneer jy gesond is. Dis ook nie wat hy sê nie. Wees bly wanneer jy 'n nuwe motor ry of 'n huis het om in te bly. Of geen of nie. Hy kom en hy sê wees altyd bly. Verbly julle altyd in die Here. Hoe is dit moontlik dat Paulus sê dat ons altyd moet bly wees? Ons altyd moet verbly. Dit is moontlik en vanoggend wil ek saam met jou so om die woord kuier en vir jou verduidelik dat het wel moontlik is, en nie net moontlik is nie, dis so nodig, dat ons as kinders van die Here altyd bly sal wees, ongeag van die omstandighede. Ek wil vanoggend by drie areas stilstaan, waarin jy altyd bly moet wees. Die eerste ene is, wees altyd bly, omdat jy aan die Here behoort. Somme vers toe dan met Filippense 4 vers 4 se aanhaling. Wees altyd bly, omdat jy aan die Here behoort. Nou, hierdie drie punte wil ek graag uithaal uit die eerste hoofstuk hier by Filippense. En as jy jou Bybel by jou het en saam met ons blaai en saam met ons lees, gaan ons nie baie rondblaai nie. Ons gaan by een hoofstuk stilstaan. Hoofstuk 1 van hierdie boek van Filippense. Nou, hy begin op so 'n mooi persoonlike manier dat jy sommer kan sien hoe lief Paulus hierdie gemeente gehad het. Dit is 'n persoonlike, intieme gesprek wat hy met hulle het. Lekker informeel. En hierdie brief, sê vers 1, kom van Paulus Timoteus af. Hy skryf van al Godse mense in Filippi, al die christene, ouderlinge, diakens. Vers 3 sê hy, elke keer as ek aan julle dink, dank ek God. Ek bid altyd in al my gebede met blydskap vir julle almal, omdat julle van die eerste dag wat julle die goeie nuus gehoor het, tot vandag toe saamgewerk het om het verder uit te dra. Ek herinner jou, hierdie man sit in die tronk en hy sê, ek bid altyd in al my gebede met blydskap vir julle, ongeag my omstandighede. Hoe mooi is dit?
Vers 6. Ek is oortuig dat God die goeie werk wat hy in julle begin het, sal voortsit totdat hy dit voltooi op die dag wanneer Jesus Christus terugkom. Die eerste area waarop ons moet fokus, bewus van moet wees, moet uitleef, hier diep in jou moet vastmaak vanmorgen, is dat ek en jy altyd moet bly wees, eerstens omdat ons aan die Here behoort. Hoekom is dit belangrijk? Want die bron van jou blydskap moet jy baie seker van wees, want die bron van jou blydskap gaan bepaal wat ter blydskap of vreugde dit is waaraan jy vasthou in tye wanneer dinge moeilik gaan. Nou as ek die woordjie bron gehoor, dan dink ek aan die volgende. Ek dink aan 'n plek soos die vallei waardeur ons ry, die Heksrivier vallei as ons woester toe ry, en vooral in hierdie reenseisoen waarin ons onszelf nou bevind, dan is daar soveel watervalle wat so van die kante af afval, en is die mooiste prentjie wat jy daar kry. Nou die woordjie bron, laat my aan daardie prentjie dink, waar jy met daardie berg sou opgaan, en bo waar die oorsprong van daardie stroom of rivier is, waar jy daar kom, en waar het soms so uit die grond uitborrel, soos 'n fontein uit nêrens uit nie. En daardie bron van water veroorsaak 'n stroom, veroorsaak 'n rivier, val by die berg af in 'n pragtige waterval, vorm 'n rivier en veroorsaak lewe oral waar hy vloei. Dis hierdie prentjie in my kop as ek hierdie woordjie bron hoor. En dis wat ek wil hê ons vandag aan moet dink. Waar is daardie oorsprong, daardie bron van jou blydskap wat jy aan gaan vashou, geanker gaan wees in tye wanneer jy dit nodig gaan hê? Nou, daar is 'n verskil tussen wêreldse geluk en goddelike blydskap. En hier is weer 'n keer baie belangrik. Vanoggend se woord is in hierdie seisoen so belangrik. Ek wil vra dat jy hierdie boodskap dalk weer sal luister, hierdie hoofstuk weer sal gaan lees, dat jy jouself net herinner, ongeag wat die omstandighede is, waar kom my blydskap vandaan? Is dit van 'n wêreldse geluk of goddelike blydskap? Nou, wêreldse geluk se oorsprong is omstandighede. Omstandighede bepaal met ander woorde hierdie wêreldse geluk. Omstandighede, en ek wil besittings hierby insluit, omstandighede en besittings bepaal met ander woorde of ek gelukkig is of nie, volgens hierdie wêreldse geluk. En dis baie gevaarlik, want sodra jou omstandighede begin skeefloop, of jou besittings, jy dit verloor, skielik verloor jy daardie bron van jou geluk. As jou wêreldse geluk gekoppel is aan besittings, soos 'n nuwe motor of 'n nuwe huis, daar is dan niks wat so lekker ruik soos 'n nuwe motor nie. Is dit jammer dat die reuk hou nie so lank nie. Maar dink dit gou, al die manne, as jy nou so pas jou nuwe motor gekry het, en als hy ruik lekker en hy is nog perfect, en daar is nie 'n krapje of 'n duikje of 'n merkje op nie, en daar eerste stampie kom, daar eerste duikje kom, hoe jy voel daaroor. Jou hele wêreld is nou sommer omgekrap en alles is verkeerd. As vroulief die motor leen en gaan inkopies doen en sy terugkom en daar so 'n paar winkeltrollie duitjies op die deure is of iemand langs aan het 'n deur opgemaak teen jou motor se deur en so 'n paar merke op, dis nie lekker nie, want skielik het jy daai motor so 'n middelpunt gemaak dat alles sommer nou omgekrap is en nie lekker is nie. En dis wat gebeur as ons 'n besitting die middelpunt maak wat ons geluk bepaal. 'N nuwe huis dieselfde, of waar jy bly. Die gevaar van wêreldse geluk is, die oomblik wat die bank dalk kom en jou nuwe motor kom terugneem, omdat jy nie meer die paaiemente kan bekostig nie, dan stort jou wêreld in duie. Selfs met daardie huis, dieselfde met omstandighede. Skielik wanneer jy nie meer gesond is nie, en dalk jouself in 'n siek bed bevind, en jy siek is, en nie lekker voel nie. Skielik, as gesondheid die bron was van jou wêreldse geluk, en dit verander, dan verander jou geluk. En dis presies wat ons nou beleef in hierdie coronavirustyd. Van hierdie mense wat absoluut so benoud, bekommerd, onseker is, maar Paulus kom vanuit 'n tronksel en vol blydskap herinner hy ons dat ons bron van blydskap nie wêreldse geluk moet wees nie, maar goddelike blydskap. Goddelike blydskap is anders. Goddelike blydskap se oorsprong is God se gees. En dit maak al die verskil.
Dis hoekom vreugde een van die vrug van die Gees is daar in Galasiërs 5:22. Want is as gevolg van die Heilige Gees in ons levens, dat blijdschap deel van een Christense karakter is. Hoekom? Want dis Godse karakter. Vreugde en blijdschap is deel van Godse karakter en deur sy Gees raak dit deel van my karakter wanneer Godse Gees in my kom woon die dag wat ek 'n kind van God word. Dan skielik is daar een goddelike blijdschap wat die prentjie kom verander. Nou skielik is goddelike blijdschap sy bron, sy plek van oorsprong anders. Dit kom uit God self uit. Nou kan omstandighede maar plaasvind. Nou kan ek maar my werk verloor. Nou kan ek maar siek raak. Nou kan ek maar my motor of my huis verloor of dinge kan skeefloop in my wêreld, in my lewe, maar ek is geanker, my bron van blijdschap is God self. En dis hierdie boodskap wat Paulus hier kom deel. Is moenie dat het oppervlakkig raak nie. Moenie dat enig iets anders as God self ons blijdschap bepaal nie. So die eerste area wat ek vir jou wil vra is om altyd bly te wees omdat ons aan die Here behoort. Omdat ons aan hom behoort is die bron van ons blijdschap God self. Dit is so belangrijk om dit te onthou, vooral in hierdie tyd van onzekerheid wat die toekomst aan betref. Kom ons hou aan God vast. Die tweede area waaroor ons altyd moet bly wees, is die volgende. Wees altyd bly oor die evangelie. Klink soos 'n mondvol. Hoor gou mooi. Die evangelie. Wat is die evangelie nou weer? Die evangelie is eenvoudig die woordjie goeie nuus in Grieks. Dit is wat beteken in Grieks, is die woordjie goeie nuus. En hierdie goeie nuus is baie meer as net die goeie nuus of goeie tyding wat 'n vriend bring. Vir ons as kinders van die Here is die evangelie hierdie boodskap en verhaal van God se reddingswerk deur die lewe, die bediening, die dood en die opstanding van Christus self. Hierdie evangelie is dus die basis van ons verlossing. Dit is 'n boodskap waar ons so bly moet wees en het heeltyd met ander wil deel. Tweede area is om altyd bly te wees oor die evangelie. Wat bedoel ek daarby? Kom ons lees 'n bietjie verder in Filippense 1 van vers 12 af. Julle moet weet, Paulus praat steeds daar die tronk uit, nee? Julle moet weet, broers en susters, dat dit wat met my gebeur het, gelei het tot bevordering van die goeie nuus. Hier is mooi woorde van een Paulus, wat sit in die gevangenis. Hy skryf vir die gemeente van Filippi en hy sê, julle moet weet, dat dit wat met my gebeur het, die feit dat ek hier sit, opgesluit is, dat dit gelei het tot die bevordering van die goeie nuus. Paulus sien selfs die positiewe van God se groter prentjie, selfs in sy moeilike omstandighede. En ek en jy as mense vergeet so maklik hiervan. Vergeet so maklik van die evangelie, dat God altyd besig is met 'n groter prentjie met my en met jou. Dit gaan nooit net oor my en my omstandighede waarin ek myself nou bevind nie. God het altyd 'n groter plan. En ek het al hoeveel keer gesien hoe God die vermoë het om alles ten goede te laat meewerk vir hulle wat hom liefhet. Selfs 'n siekbed, selfs 'n sterfbed, selfs stikkende omstandighede en verhoudinge, het God die vermoë om ten goede te laat meewerk, dat die groter prentjie van sy goeie nuus, van sy evangelie, dat het soos 'n legkaart by mekaar kom, en net God kan dit doen. So ons vergeet soms van hierdie evangelie, hierdie goeie nuus, dat God 'n groter prentjie het, maar Paulus kom en hy sê, hier waar ek in die tronk sit, skielik is daar ook hier 'n geleentheid vir die goeie nuus om in die gevangenis in te kom. Want die oomblik toe Paulus daar instap, toestap die evangelie van Jesus Christus saam met Paulus in daardie tronk in. En hy kon dit deel met die ander gevangenes, hy kon dit deel met die soldate en die tronkbewaarders. Skielik kom die evangelie in 'n gevangenis. Ja, Paulus onder moeilike omstandighede, maar omdat, hoor mooi, omdat God die bron van sy blydskap is, verstaan hy dat het nie gaan oor die nou en die hier en wat ek kan sien of voel of ervaar nie. Die prentjie is baie groter as dit. God het 'n plan. En God gebruik my in hierdie situasie om sy plan uit te voer. Die gesindheid verander totaal as jy verstaan waar jou blydskap vandaan kom. As dit 'n goddelike blydskap is. En dis wat Paulus hier kon doen.
en die goeie nuus kon bevorder wees oor hom wat in die gevangenis sit. Daarom kon hy sit en sing en God se naam groot maak en met blydskap daar sit, dat mense kom vra en sê, Paulus, hoe kan het wees dat jy so stikkend en seer en honger en koud en alles is, maar jy is vol blydskap, jy loop oor van vreugde, hoe is dit? En Paulus kan sê, kom ek vertel jou, daar is een man, sy naam is Jesus. En waar die soldaten daar van vra, Paulus bedoel jy nou, diezelfde Jesus wat net na die dag nog gekruisig is? En Paulus sê, ja, precies hy, kom ek vertel jou meer, daar die Jesus het aan een kruis gesterf, hy het nie net gesterf nie, drie dae later is hy opgewek, hy sit aan die rechterhand van die Vader, en kom ek vertel jou, wat het beteken, dat hy gesterf het, want hy het gesterf vir jou ook. En skielik kan die evangelie daar gedeel word. Vers 13, dat het vir allemaal hier, ook vir die soldaten van die paleiswacht, duidelik geword, dat ek in die tronk is, ter wille van Christus. Soos hy met hulle gepraat het, en met hulle gedeel het, was daar geleentheid, om Christus te kon leef, Christus te kon wees, sy karakter uit te leef. Vers 14, en die meerderheid, medegelowiges hier, is so deur my gevangenskap, in hulle vertrouwe in die Here versterk, dat hulle dit al hoe meer waag, om oor die boodskap van God te praat, sonder om bang te wees. Hoe mooi is dit? Paulus kom en hy verstaan, dat alles wat gebeur het, sy omstandighede, het mense beïnvloed met wie Christus is. Hoe tree jy op onder jou moeilike omstandighede? Is die evangelie deel van jou gedagtes? Dink jy daaraan? Is het heeltyd voor in jou gedagtes? Is jy bewus daarvan? Dat oral waar ek gaan, al kry ek swaar, wat ek nou sê is belangrik, want dit beïnvloed allemaal om my, my huis, my werk, en die evangelie moet daardoor sigbaar, hoorbaar, tastbaar wees. Mag het so wees, dat jy Godse goeie prentjie sien in alles wat met jou gebeur, en mag sy blydskap jou bron wees. Die derde punt, die derde area waar ons altyd moet bly wees, die laaste ene, is wees altyd bly oor alles in hierdie lewe. Nou as ek vanoggend vir jou moes vra, gesels bietjie saam met my oor jou lewe, dan sou ons baie verskillende opinies gekry het. Ons sou gehoor het hoe die lewe swaar is vir party mense, hoe die lewe goed is vir ander, moeilik is vir ander, alleen is, hartseer is. Ons sou verskillende antwoorde gekry het oor hoe ons allemaal hierdie lewe ervaar. Maar die blydskap van die Here in Paulus veroorsaak dat hy hom verbly oor alles in hierdie lewe. Vers 20 van Filippense 1. Kom ons lees gou 'n bietjie. Hy sê hier, dit is my strewe en hoop dat ek nooit iets sal doen waaroor ek my sal hoef te skaam nie. Ek wil eerder soos nog altyd, ook nou in my hele bestaan, of ek bly leef en of ek moet sterf, Christus met volle vrymoedigheid verheerlik. Hier is ook 'n mooi woorde. Paulus het die vermoë gehad om sy lewe anders te sien, want sy bron was anders. Sy bron van sy blydskap was God self, daarom het hy alles anders gesien. En hoor gou mooi wat hy hier sê. Hy sê, sommer in my eie woorde en in my eie vertaling, kom hy hier en hy sê dat sy hele bestaan, of hy leef of sterf, Christus moet verheerlik. Met ander woorde, of hy nou by 'n partytjie is en fees vier, Christus moet daar verheerlik word. En of hy by 'n begrafnis is, saam met geliefdes, Christus moet daar verheerlik word. Die blydskap van die Here binne my moet gesien word op plekke waar ek fees vier en waar ek rou en hartseer is. Moet dieselfde blydskap sigbaar wees. En dis nie menslik moontlik nie. Dis nie menslik emosioneel moontlik nie. Maar by God is dit moontlik. Want dis God se gees wat hier vanuit my binneste met my gees kom praat. En skielik verander my karakter en wie ek is om dan blydskap te verstaan soos God het verstaan. Dan is dit moontlik dat ek my hele lewe kan sien as geleenthede om Christus te verheerlik met die manier hoe ek leef en veral my blydskap uitleef. Vers 21, en hier is so mooi, ek het die skrif al so baie gebruik. Vers 21 sê Paulus hierdie woorde, hy sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Hoe kan iemand sulke woorde sê?
Het is slechts moeilijk om te zeggen dat mijn leven Christus is. Met andere woorden, mijn alles in mijn leven draait om Christus. Hij is die middelpunt van mijn hele bestaan. En dan nog zeggen, al sterf ik, is het een winst. Het is niet moeilijk als je een kind van de Heer is en verstaan dat alles wat ik heet, alles wat ik bezit, alles wat ik is, is syne en draai om Christus. Hij is die middelpunt van mij alles. Niet mijn beroep nie. Want als mijn beroep mijn alles is, mijn leven is, dan is dit mos niet een winst als ik zou sterven. Het is een verlies. Het is niet wanneer Christus mijn alles is, dat zelfs wanneer ik sterf, is het een winst, want dan is ik bij hom. Jouw geld, jouw familie, niks kan die middelpunt wees en dan nog een winst wees wanneer jy sterf nie. Net Christus. Wat is die middelpunt van jou leven? Wat is die middelpunt waarom alles draai? Is dit Christus in hierdie ochtend? Want dis al plek waar jy kan wees wanneer het zelfs een winst is wanneer jy sterf. Vers 23 sê, ek is in een tweestrijd. Aan die ene kant verlang ek om te vertrek en by Christus te wees, want is verre weg die beste. Maar aan die andere kant is het voor jullie belangrijker dat ik blij leven. Dit weet ik vast en zeker. Mijn blijvende betrokkenheid bij jullie allemaal zal daartoe leiden dat jullie groei in blijdschap en jullie geloof zal beleven. Mag dit voor allemaal van ons zo wees? Mag het voor jou vanochtend zo wees? Dat jij zo leef, dat het daartoe leidt dat mensen groei in blijdschap en hulle geloof zal beleven. Hoe wonderlijk zal het dan wees? Dat mensen naar ons zal kijken, vooral in een tijd zoals hier. En zal kunnen zeggen: kijk het naar een kind van die Here. En jij zal die blijdschap van die Here in hom en in haar zien. Ik wil afsluiten. Even jou eenvoudig vanochtend vraag: waar komt jouw blijdschap vandaan? Waar komt jouw blijdschap vandaan? Verstaan jij die belangrijkheid van die vraag? Is dit een wereldse geluk? Of is het een goddelijke blijdschap hier vanuit Godse geest binnen in jou? Waar komt jouw blijdschap vandaan? Is Christus jouw bron van jouw blijdschap? Want het is niet wanneer jij dit weet, dat daar een vrede van God in jouw binnenste kan wees, wat alle verstand te boven gaan. Zelfs in een storm, zoals het ons nu beleef. Ik wil vanochtend samen met jou bid. Misschien kijk je vanochtend hierdie boodschap en heb je nog nooit een besluit gemaakt voor Christus nie. Ik wil jou deel maken van jullie gebed. Misschien zeg je, Matthijs, ik heb nog nooit jullie goddelijke blijdschap vanuit mijn geest uit ervaren. Nog nooit niks, altijd benauwd en bekommerd. Vanochtend wil ik voor jou die geleentheid geven. Om samen te bidden, misschien jou leven voor de eerste keer voor Christus te geven, om je leven in te nooi. Misschien voor die hoeveelste keer vanmorgen, waar je naar God toe draai en sê, Here, ek is so jammer dat ik ander dinge die middelpunt van mijn leven gemaakt het. Ek is so jammer dat ik nie u die bron van mijn blijdschap gemaakt het nie. Ek het goeie nuus vir jou vanmorgen. Het is nog niet te laat nie. Ons de geleentheid om in sy teenwoordigheid ons hele gesindheid, houding, uitkijk, perceptie vanmorgen te kan verander. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanochtend so kan saam bid. Dat ons net opnieuw bewust kan raak van hoe lief u elkeen van ons het. En Vader, dat omstandighede nooit ons geluk sal bepaal nie. Dat wanneer het met ons moeilijk gaan en ons dalk besittings verloor of werke verloor of gezondheid nie ervaar nie en siek is, dat ons het nooit zal koppelen aan ons blijdschap nie. Want ons blijdschap is iets wat nooit van ons af weggevat kan worden, als die bron van ons blijdschap God zelf is nie. Volgend wil ik bid voor allemaal wat naar jullie boodschap luistert. Ik bid voor hulle wat in jullie oomblik voor de eerste keer naar u toe draai. Vader, waar hulle draai met een hart van honger, van verlangen. Waar hulle sê, ek is moeg om alleen in die pad te stap. Ek is moeg om staat te maken op wereldse geluk. Dank je dat je naar u toe kan draai en eenvoudige gebed kan bid en kan sê, Vader, vergeef my. Ek kom en ek bely met my mond en glo met my hart dat Jesus Christus die Seun van God is, gesterf het vir my sonde, dat hy opgestaan het en die regterhand van God sit,
en dat daar een geleentheid is vir my sonde om vergewe te word. Ek is so jammer, Here. Dank je dat u mij vergewe, my skoon was, my kind van God maak in hierdie oomblik. En dank je dat u dit doen wat u beloof in die woord, dat u iemand in een oomblik vat van sondaar na kind van God. Ek bid vir die rest van ons wat hierdie boodskap luister, dank je vir nog een geleentheid, waar ons net kan besef, die belangrikheid dat ons weet, waar ons blijdskap vandaan kom. Ek wil bid vir allemaal wat bekommerd en benauwd is, toegelaat het dat wereldse geluk bepaal of ons gelukkig is of nie. Mag ons een kop skuif maak, mag ons helemaal een aanslag, een perceptie skuif maak in hierdie môre, na u te draai en sê, Here, help my, Heilige Gees, kom help my, om van nou af te weet, dat my blijdskap in Godse Gees vastgemaak is, hier binnen in my. Mag ons het ervaar, beleef, in alle tye, in tye van mooi en goed gaan, maar ook in tye van zwaar kry. Dank dat ons vanmorgen mekaar hier kan groet, met die wete, dat daar een goddelike blijdskap aan my binnenkant is, en dat het sal uitkom by my mond, en wat ek sê, sal sigbaar wees in my acties, vir allemaal om my, dat Christus en die goeie nuus van wie hy is, sonder dat ek een woord sê, uit my uit sal straal, en so duidelik sigbaar sal wees. Ons dank u vir die ochend, vir die geleentheid, en ons gee al die eer, en ons dank u daarvoor, en ons bid al die dinge, in die wonderlike naam, van Jesus Christus. En allemaal sê, amen en amen. Bellville gemeente, ons is so dankbaar dat jy vandag gekies het om saam met ons online ingeskakeld te wees en het volle vertroue dat jy die diens saam met ons geniet het. Graag wil ons die volgende inligting met julle deel. Ons wil julle herinner dat ons kantore weer oop is en dit is van 'n maandag tot 'n donderdag om 8:30 tot 1:00. So as jy enige gebedsversoeke of enige nood of in contact met iemand wil raak, is jy welkom om ons kerkkantoor te contact, deur middel van ons e-posadres, maar ook so ons WhatsApp-lyn. Ons vertrou dat jy 'n geseënde week sal hê en mag dit goed gaan met jou. Totsiens.